Goeienaand en baie welkom. Dit is die 19de Mei vandag en ek hoop dat dit met elkeen goed gaan. Nou komende Sondag is Pinkster en dan vier ons die uitstorting van die Heilige Gees en daarom wat ons vanaand ook so 'n bietjie daaroor gaan dink en 'n baie mooi gedeelte ook in Romeine 8. Maar voordat ons lees, kom ons bid net saam. Getroue Hemelse God en Vader, baie dankie vir u lig en u nabyheid. Dankie dat ons ook vanaand kan dink aan u Gees wat vir ons gegee is. U wat deur u Gees in ons woon. U Gees wat ons in Christus bind en sy weldade bind en ons deel van die verlossing maak om ook in Christus u sin te kan wees. Wil u ons vanaand dan ook seën en naby wees en lei deur die Gees en ons vra dit in Christus se naam. Amen. Nou goed, lees gerus saam met my, dis Romeine 8 verse 15 tot 17. Die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep. Abba, dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangesien ons deel het aan sy lyding, sal ons ook deel hê aan sy heerlikheid. Nou goed, die Heilige Gees, nee, ons het gesê, Pinkster gaan oor die uitstorting, en ons lees daarvan in Handelinge 2. Nou vandag kyk ons nie spesifiek na die uitstorting self nie, maar na die werk van die Gees. Nee, in Romeine 8 gaan baie duidelik daaroor. As mense die hele hoofstuk lees, dan hoor jy oor en oor, Gees of Gees van God, of Heilige Gees, of Gees van Christus. So die hele hoofstuk gaan oor die Gees self, soos dit ook in vers 16 gestel word. En trouwens, hierdie frase wat ons gelees het, die Gees self getuig saam met ons Gees, is al 'n merkwaardige frase. Nou in Afrikaans kom dit nie mooi uit nie, maar in sommige tale, waarvan Grieks dan een is, het alles geslag. In Afrikaans het 'n tafel en 'n stoel, het nie, ons verwys na alles as hy, maar in sommige tale wel, en daarom moet jy die regte voorvoegsel hê, wanneer jy praat van 'n stoel of 'n tafel of 'n kar, want is of manlik of is vroulik of is omsydig. So hulle noem dit taalkundige geslag. So in Afrikaans is dit eintlik net 'n kerk en 'n boot, waarna ons vroulik verwys, die res is almal manlik. Nou goed, wat dan interessant is van die Nuwe Testament, wat in Grieks geskryf is dat die woord vir Gees onsydig is. En daarom moet daar na die Gees taalkundig verwys word as dit. Maar die Nuwe Testament doen nie. Die skrywer strap as het ware op die grammatika en verwys dan na die Gees as hy. En dis omdat die Gees God is, net soveel soos die Vader en die Seun. So wat is die werk van die Heilige Gees? En daar kan jy dan sê, wel, dit is om ons te lei in heiligmaking en ons elke nag nader aan die Here te trek en dit is inderdaad so. Of daar kan jy sê die werk van die Heilige Gees is wedergeboorte en dit is ook heeltemal reg. Maar Romeine 8 sê daar is nog. Die rede waarom ons wedergebore word, die manier waarop ons heilig gemaak word, die krag wat die Gees in ons bewerk, is om ons te verseker dat ons aan God behoort, dat ons sy kinders is, dat hy ons lief het. So Romeine 8 gaan dan oor die Gees en dan baie spesifiek oor sekerheid. En as mense die hele hoofstuk lees, dan sien mense dat dit heeltyd besig is, dat die Gees heeltyd besig is om die Christene in Rome te verseker dat hulle regtig aan die Here behoort. En aan die einde van die hoofstuk skryf Paulus dat hy daarvan oortuig is dat niks ons kan skei van die liefde van God nie. Sekerheid. So, Romeine 8 gaan oor die werk en die persoon van die Heilige Gees en volgens Romeine 8 is dit dan om sekerheid te bring. Hoekom is dit nodig dat die Gees dit doen? Want dit is die bron van ons lewe, die werk van ons Heilige Gees en dit gaan ons net sien, is om ons te verseker ons is 'n kind van die koning en vandaar kan ons vanuit daai sekerheid kan ons die lewe met sy uitdagings en sy hartseer aanpak. So is die Heilige Gees se werk net om ons 'n warm gevoel om die hart te gee? Nee, kom ons praat van die Heilige Gees se bedieninge. Nee, hy het 'n bediening van lewe, 'n bediening van heiligmaking en 'n bediening van sekerheid. So wat is sy bediening van lewe? En dit sien ons by vers 9. Julle word egter nie deur julle sondige natuur beheers nie, deur die Gees, want die Gees van God woon in julle. As iemand die Gees van Christus nie het nie, behoort hy nie aan Christus nie. So eenvoudig gestel, om 'n Christen te wees, om deur die Heilige Gees bewoon te word, is dieselfde ding. En woon is 'n mooi woord, nie? As iemand by jou kom kuier, is dit anders as wat iemand by jou kom bly.
En dan vers 10, maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. So omdat die gees in ons is, daarom leef ons. En die gees se werk, sy werk is om ons te verseker van ons kindskap, en dit doen hy deur 'n nuwe lewe in ons te wek. En hy wek die lewe, sê vers 10, vanweë die geregtigheid. Nou, dis 'n Christus woord. Ons praat van reg en geregtigheid, nie dinge het reg geloop, die oortreder is gestraf, die skuld is betaal. En vanweë, ook 'n mooi woord, vanweë Jesus se betaling, is ons nou weer reg in die Vader se oë. En vanweë Jesus se betaling kan ons, wat dood was in die sonde, in Christus lewe. En die Heilige Gees kom verseker ons daarvan. Nou wat is sy bediening van heiligmaking dan? Wat gebeur verder? En dit sê verse 12 tot 14. En daarom dan, broers, staan ons onder 'n verpligting, maar nie teenoor ons sondige natuur om daarvolgens te lewe nie. As julle julle lewe deur die sondige natuur laat beheers, gaan julle die dood tegemoet. Maar as julle deur die Gees 'n einde maak aan julle sondige praktyke, sal julle lewe. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Kom ons noem nou die Heilige Gees se bediening, nee, sy werking van heiligmaking. Maar kyk nou wat hier gebeur, nee, in vers 13, deur die Gees word daar 'n einde gemaak aan ons sondige praktyke. En die ou vertaling stel dit baie sterker, die Gees maak die werke van die liggaam dood. En dis wat heiligmaking is, dis om meer en meer soos Christus te word, om meer en meer te leef volgens wat jy is. Die Gees maak die werke van die liggaam dood, die werke van die vlees. En nou weet ons dat, om net by jouself te besluit, ek gaan nou bietjie minder daai sonde doen, en dit gaan nie werk nie. En dis die stryd wat Paulus self ook ervaar het. So, die manier om sonde te oorwin is nie om op daai sonde te fokus en so hard as moontlik te probeer om dit nie te doen nie. Die Heilige Gees se werk om ons te herinner dat ons in Christus geliefd en aanvaar is. Nou, hoe maak dit sonde dood? Die liefde van Christus is juist die ding wat sonde dood maak. Die Heilige Gees help ons nie net om 'n bietjie minder te steel of minder kwaad te word of wat ook al nie. Die Heilige Gees gaan dieper as dit, hy gaan na die wortel, die oorsprong, die motivering van ons sonde toe. So die vraag wat ons moet afvra is nie om te sê, wat moet ek doen om minder te jok, of wat moet ek doen om minder bitter of kwaad te word nie. Nee, die vraag is eerder, hoekom jok ek so baie? En waarskynlik, omdat ek bang is vir die konsekwensies van die waarheid. Hoekom is ek bang vir die konsekwensies? Want ek is bang mense gaan minder van my hou. Hoekom soek ek mense se aanvaarding so erg? Want ek wil daarom voel, ek maak saak en is belangrik. Jy sien, so die wortel van sonde is altyd dat ek op iets anders steun wat ek dink ek nodig het om te lewe. Ons bely graag dat Christus bo alles is en ons enigste is, maar dit speel nie altyd so uit in ons lewe nie. Feit is, ons is kinders van die koning, ons is dit. So die oorlog teen sonde is dis om meer op Christus te fokus, meer en meer myself en hom te ontdek, my toevlug tot hom te neem. Ek moet nie net sê, ek gaan bietjie harder en harder probeer, om minder dat of meer dit te doen nie. Nee, dis soos om te sê, moenie aan hoender dink nie. Waaraan dink jy? Jy sien nie, die Gees van God is nie iemand wat die altyd sê nee nie. Hy is nie iemand wat sê, as jy nie gaan vergewe, dan gaan die Here jou kry nie. Sien wat hy doen nie. Nee, ons aanbid die Gees, die Gees en waarheid, so die Heilige Gees en die waarheid loop saam. Die Bybel sê, die Heilige Gees sê, daar is geen veroordeling meer vir die wat in Christus is nie. So die Gees se bediening van lewe is om jou by 'n punt te bring waar jy kan sê, ek gaan ophou om te probeer om self goed en oulik te wees, en aanvaar dat ek in Christus aanvaar is, en dat ek God se kind is, en dat ek nou 'n hemelse Vader het. Nee, dis wedergeboorte. Sy bediening van heiligmaking is om jou te herinner dat jy totaal en al geliefd en aanvaar is. En ons vergeet dit maklik en dikwels. Maar is eintlik dieselfde, nee, daarom wat ons praat van daaglikse bekering. Daaglikse bekering is nie om net te sê, Here, vergewe my vandag nie. Dis om te luister na wat die Gees wat my herinner wie en wat ek is. So die Heilige Gees bring ons by Christus om ons te red. En hy bring ons terug na Christus toe om ons heilig te maak. So ons moet dus onsself konstant herinner wie en wat ons in Christus is. Ons moet mekaar herinner. Hoe doen ek dit? Ek is besig met die Here se woord. En as ek Bybel lees, dan vra ek myself af, hoe herinner hierdie gedeelte my wie en wat ek in Jesus is? En dis hoe ek oor my bitterheid en my leuns en my selfregverdiging en my woede en alles kom. Wie is ek? En ek lees in die Bybel die antwoord, en ek weet dis die Gees wat praat.
Ons sien dit in Handelinge 9 uitspeel. Paulus of Saulus, hy kom tot bekering en dan sê Handelinge 9 vers 17 dat Paulus met die Heilige Gees gevul sal word. Nou wag net so 'n bietjie. Sê die Bybel nie dat niemand kan sê dat Jesus die Here is nie behalwe deur die Gees. So beteken dit Paulus het tot bekering gekom sonder die Heilige Gees? Hoe het hy dit reg gekry? Natuurlik het hy die Gees in hom. Nee, maar hy het self begin luister, gehoor gegee. En die bedroef van die Heilige Gees is juist wanneer ons nie na hom luister nie. So daar's 'n gevul met die Heilige Gees wat lei tot wedergeboorte en daar's 'n gevul met die Heilige Gees wat lei tot heiligmaking. En ons het 'n verantwoordelikheid om te luister en te volg. En daarom het hierdie heiligmaking 'n lewenslange proses is. Kom ons gaan 'n bietjie aan in verse 15 en 16 lees ons: Die Gees wat in julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle het die Gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. Dit beteken Vader. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Dis 'n stuk evangelie nie waar nie. En miskien is dit vir jou regtig baie bekend, maar luister net weer, nee, die Heilige Gees laat ons tot God roep, Abba. Nou geliefdes, hoekom sal Paulus wat 'n brief skryf van mense in Rome wat Grieks gepraat het, 'n Arameese woord gebruik? Nee, want die Griekse woord is pater. Trouwens, hy moet eintlik byskryf net vir ingeval, dit beteken Vader. Die taal wat in Palestina gepraat is Aramees. So hoekom sê hy dat die werk van die Heilige Gees is om ons te bring na 'n plek toe waar ons tot God kan roep, Abba, Vader. Nou goed, natuurlik as die Here ons en die disippels leer bid, dan begin hy ook om ons te leer, ons Vader. En dit was vir die Jode nogal 'n interessante ding, want die Jode praat nie met God as Vader nie, daarvoor is hy te verhewe, en die moslems ook nie. Geen geloof praat sommer van God as, of die almagtige God as Vader nie. Trouwens, net nadat Jesus opgestaan het, dan sê hy vir Maria, gaan sê vir die disippels, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is. So Jesus het Aramees gepraat, en Paulus herroep eintlik Jesus se eie woorde, om met God te praat as Abba. Nou, sommer net vir interessantheid, daar's iets internasionaals aan die woord Abba. Nee, wanneer babietjies begin praat, dan het hulle nog nie tande nie, nee, so klanke soos t, kan hulle nie sê nie. En daarom woorde soos gaga en baba en papa en abba, mama, standaard baba woorde. Daar kan ook nie meer as 2 lettergrepe wees nie. Dis internasionaal so. So pater, die Griekse woord bring nie so mooi die gedagte na vore nie, nee, maar abba wel. Griekse Bybel sê definitief nie pater as een van hulle eerste woorde gesê. En daarmee saam met ons as mense 'n ingebore behoefte om uit te reik na papa, mama, baba, en dit gaan daaroor dat ons 'n behoefte het na iemand wat ons perfek lief het, wat ons sal beskerm en nie sal verlaat nie. So die Heilige Gees, deur jou te wys na Christus, wys dit vir ons uit. Nee, die Gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie, laat julle nie in vrees lewe nie. So hy maak 'n verskil tussen slawerny en die Heilige Gees. Onthou julle die gelykenis van die verlore seun? Die seun wat sy pa sê, gee my asseblief solank my erfporsie, dan kry hy dit en hy gaan weg en hy vermors dit op 'n rebelse lewe. En as hy tot sy sinne kom en besluit om terug te gaan huis toe, hy stel vir hom 'n toespraak op en hy sê, my pa sal my nooit terugneem as 'n seun nie, maar miskien sal ek 'n slaaf kan wees. Nee, ek sal nie in die huis kan bly nie, maar miskien dan ergens op die plaas. So die seun het besluit, sy pa se liefde vir hom is nie perfek nie. En wanneer hy by die pa aankom, dan sê hy, pa, ek het teen God en teen pa gesondig, maar dan laat die pa hom nie eers klaar praat nie. Die seun kan nie eers vra om 'n slaaf te word nie, hoekom nie? Want in die pa se kop is dit nie 'n slaaf wat teruggekom het nie, dis sy kind. So die Heilige Gees is om jou te herinner dat Jesus Christus het nie na 'n slawemark toe gegaan nie, om ons as slawe te koop nie. Ons het nie bloot net van eienaar verwissel nie. Ons is van slaaf na kind verander. En in die Bybel herinner die Heilige Gees ons keer op keer, jy is kind. As die Here na jou kyk, dan sien hy jou as 'n kind. Die probleem is dat ons baie keer die Here sien as 'n werkgewer of 'n baas. 'n Werkgewer-werknemer se verhouding is anders as ouer en kind. Hierdie Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Ten spyte van ons tekortkominge, ons gebrek aan prestasies of wat ook al, ons het 'n perfekte Abba, en deur Christus is ons sy kinders.
Nou goed, ons sluit af met 'n mooi woord wat vers 16 gebruik, getuig. Dis 'n regsterm. Wanneer die wêreld of jou vriende of jou kinders of jou werk of wie ook al vir jou sê jy het nie wat dit vat nie, jy is nie goed genoeg nie, dan is dit eintlik niks anders as 'n aanklag nie. Gryp die Here se woord en hoor wat die Gees sê. Die Gees sê, jy is myne, ek ken jou op jou naam. Die Gees sê, ek is stil tevrede in my liefde vir jou. Jy is nie meer 'n slaaf nie, jy is kind van God. En omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal my seuns en dogters wees, sê die Here die Almagtige. Amen. Kom ons bid. Getroue Here, wat 'n vreugde om te kan weet dat U ons Vader is. Nie 'n kwaai God ergens ver wat net kyk wat ons doen en 'n geleentheid soek om ons te straf nie. Maar 'n God wat in Christus ons u sin gemaak het en dat die Gees ons daarvan oor en oor kan oortuig deur u woord. Ons is u sin. En mag ons daarom Here meer en meer so lewe, meer en meer Christus volg in gehoorsaamheid aan die Gees. Mag ons na sy roepstem luister. Amen. Ek hoop julle het 'n baie mooi aand en 'n pragtige week verder. Groetnis.